Goeiemôre en welkom saam met ons. Ek gaan vandag uit dagstuk 11 uit vir ons iets lees. Nie soseer die skrifgedeelte nie, maar net 'n beginsel van stilte. Wat stilte aan jou en my in ons dag kan doen. Ons sê wanneer jy geleer het om in stilte voor God te sit, gaan jy vind dat jy die stilte in jou dag indra. En die stilte gaan daarmee saam die vermoë bring om jou aandag by die oomblik te bepaal. Jy gaan in elke oomblik aanwesig wees en daarin lewe. Die woordjie wat ons hier gebruik is die Engelse woordjie attentiveness. In Afrikaans vertaal ons hom met aandagtigheid. Ek het agtergekom dis iets waarmee ons sukkel. Ons leef nie in die oomblik nie. Ons gedagtes is altyd ver, by werk en deadlines en 'n gejaagde lewe en dit wat ek nog wil bereik. Wanneer jy stil word, leer jy om in die oomblik te leef. Stilte bring iets van jy sien die wolke, jy sien die natuur, jy sien jou medemens, jy sien God raak. En ek dink ons almal begeer om meer aanwesig te wees. Ons almal begeer 'n lewe van aandagtigheid. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons om in stilte bewus te word van die oomblik, bewus te word van U. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, tot môre toe.